Kom, ons word stil voor die Here. Ons hoop is die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het en wat trouw bly tot in ewigheid. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons staan en loof ons die Here deur saam te sing uit Psalm 146, daarvan verse 1 en 8. Prys die Here met blye galme, o my siel, daar's ryke stof, sal solank ek leef my psalme vrolik toewy aan sy lof, en omdat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. Psalm 146 vers 1 en 8, en daarna doen ons saam belydenis van ons geloof. Kom ons bely ons geloof saam waar elkeen in sy hart die volgende sê: Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, uit die leiding van die hel ondergaan, uit op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister na die wet van die Here, soos het vir ons opgeteken staan in Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig, Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sones van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou, Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou het vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Heer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Heer jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag iemand anders se huis begeer nie,
Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie een slaaf of slavin, bees of een donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Kom ons antwoord hierop door saam te sing het Psalm 32, daar van die eerste vers en daarna bid ons saam. Ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, Heer, hoe heerlik is het vir ons om op hierdie ochend so by mekaar te kan kom as broers en susters van die geloof, dat ons so by mekaar kan kom om u te loof en te eer, maar ook om gevoed te word deur die woord. Maar Heer, as ons ook nou na die woord gaan luister, wil u waarlik dat ons daardeur spreek, dat ons nie net sal luister nie, maar waarlik sal hoor, en dan ook sal uitgaan en doen. Heer, dat ons in hierdie tye waarin ons leef, ook waarlik ons vriendelikheid en goedhartigheid in hierdie wereld sal uitleef, sodat ander mense ook kan sien, daar is 'n hoop in ons. Ja, ons weet, dat u in beheer is van alles, dat u alles stuur na daar die een oomblik waarvoor ons so uitsien, wanneer u seun weer op die wolke verskyn om ons te kom haal, om vir ewig by u te wees. Waar daar geen pyn of lyding, siekte of dood sal wees nie, geen bekommernisse nie, maar waar ons die dag en nacht gaan loof en prys. Maar Heer, hoe sien ons jy daarna nie? Maar Heer, terwyl ons op die pelgrimspad dan is, wil jy ons voed deur die woord, deur die gees, sodat ons waarlik ook sal leef soos die kinders, met wysheid, getrou aan die wil, Heer, ons draag ook ons gemeente op aan die, dat die ons ook by mekaar sal hou, dat ons waarlik ook bebaken sal wees in ons omgeving, een lig wat helder skyn, vergewe genadiglik al ons sondes, ons bid het om Christus ontwil alleen, Amen. Waar ons nou sit, sing ons nou saam met Psalm 95, daarvan verse 1 en 4. Thank you.
Ons luister volgende na twee gedeeltes in die woord van God. Die eerste is die baie bekende gedeelte in Genesis 3, waar die sondeval plaasvind, en dan ook een gedeelte uit 1 Johannes 3, vanaf vers 16. Kom ons luister daarna. Die slang was listiger als al die dieren van die veld wat die Heere God gemaakt het. Hy het vir die vrou gevra, is dit werkelijk so dat God gesê het, julle mag nie van enige bome in die tuin eet nie? Die vrou het die slang geantwoord, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet, maar oor die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanraak nie, anders sterf julle. Die slang sê toe vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat die dag wanneer julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, dan sal julle word soos God wat goed en kwaad ken. Die vrou sien toe dat die boom goed was om van te eet, dat het een lus was vir die oog en dat die boom begeerlik was om een mens inzicht te gee. Sy het van die vrugte daarvan geneem, dit geëet en ook vir haar man by haar gegee en uitgeëet. Al twee sy oog het oopgegaan en hulle het besef dat hulle naak is. Hulle het vyeblare aan een gereig en vir hulle lendeskorte gemaakt. Hulle hoor toe die geluid van die Heere God wat in die tuin rondstap in die middagkoelte. Die mens en sy vrou het vir die Heere God weggekruip tussen die bome van die tuin. Die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? Hy het geantwoord, ek het hier in die tuin hoor beweeg en ek was bang, want ek is naak. Toe het ek weggekruip. Hy vraag toe, wie het vir jou vertel dat jy naak is? Het jy van die boom geëet waar oor ek jou beveel het, dat jy nie daarvan mag eet nie. Die mens het geantwoord, die vrou wat jy gegee het, om aan my sy te wees, sy is die een, wat vir my van die boom gegee het, en ek het geëet. Die Heere God vraag toe vir die vrou, wat het jy nou gedoen? Die vrou het geantwoord, die slang het my bedrieg, en ek het geëet. Toe sê die Heere God vir die slang, omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die makdiere, al die diere van die veld. Op jou pen sal jy seil, stof sal jy eet, solank jy leef. Vijandskap sal ek tussen jou en die vrou stel, en tussen jou nageslag en haar nageslag. Hy sal jou kop aanval, en jy sal sy hakskeen aanval. Vir die vrou het hy gesê, ek sal jou swaar kry met jou swangerskap baie erger maak. Met pijn sal jy kinders in die wêreld bring. Na jou man sal jou begeerte wees, maar hy sal oor jou heers. Vir die mens het hy gesê, omdat jy geluister het na jou vrou se stem, en geëet het van die boom waarvan ek jou beveel het, jy mag nie daarvan eet nie. Is die grond door jou toe doen vervloek. Met swaar kry sal jy daarvan eet solank jy leef. Dorings en dissels sal het vir jou laat uitspreid, en jy sal veldplante eet. Sweet aan jou gezicht sal jy brood eet, tot jy terugkeer na die grond, want daaruit is jy geneem. Ja, stof is jy, tot stof sal jy terugkeer. Dan ook uit 1 Johannes 3, vanaf vers 16 tot 20. Hieraan ken ons die liefde, dat hy vir ons sy lewe afgelê het. Ons behoort ons lewe vir ons broers af te lê. Hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het en sy broers sien gebrek ly, maar sy hart nogtans vir hom toesluit? Kinders, ons moet nie net met woorde met die tong lief hê nie, maar met die daad in waarheid. En hieraan sal ons weet dat ons uit die waarheid kom en met 'n geruste gewete voor God kan staan. Wanneer ons gewete ons veroordeel, God is groter as ons gewete en hy weet alles. Teksvers dan volgend, 1 Johannes 3 vers 18. Kinders, ons moet nie net met woorde met die tong lief hê nie, maar met die daad in waarheid. Broers en susters, geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat beteken dit om vriendelik en goedhartig te wees? Ja, beide is aspekte van die vrug van die gees. Maar wat beteken dit regtig? Wel, goedhartigheid is makkelijk om te verduidelik. Dit is precies wat die woord sê, goed van hart. Ons sê dit baie van mense, daar die mense daarom een goeie hart. Dit beteken dit is iemand wat die oog het vir ander mense se nood. En dit is precies wat hierdie woord in Grieks dan ook beteken. Dade van liefde en diens. Vriendelikheid is een bykie moeiliker om te verduidelik.
Die Griekse woord wat met vriendelijkheid vertaal word is Christos. Dit moet niet verwaard word met die Griekse woord Christos, wat die naam Christus is nie. Die Christos wordt met vriendelijkheid vertaal, maar in verschillende plekken in die Bijbel ook anders. Soos bijvoorbeeld in Titus 3 vers 4 wordt het vertaal met die goedheid van God. Waar Jezus sê dat sy juk sag is, is die woord wat met sag vertaal wordt ook Christos. Jezus sy juk is dus sag, vriendelijk en goed. Daar was ook na slaven wat hulle werk goed gedoen het in daardie tyd verwys as Christos. Dit is dus ook een betekenis van dienst. En waar hierdie woord dan ook saam met ander deugde genoem word, het dit een specifieke verbintenis met geduld en liefde. Vriendelijkheid kan dus saamgevat word met om in liefde en geduld goed aan ander te doen. Of soos wat ons met goedhartigheid gesê het, dade van liefde in diens. Ja, beide vriendelijkheid en goedhartigheid is voortvloeisels van een ander aspect van die vrug van die geest, namelijk liefde. Vriendelijkheid en goedhartigheid is dus die actieve uitleef van liefde. Waar geduld gevraagd om te wacht, vra vriendelijkheid en goedhartigheid om iets te doen. En weer eens is hier die nie een nieuwe gedachte voor ons nie. Ons weet ons moet liefde voor God en liefde voor ons naaste hê. Ons weet ook dat ons hier die liefde moet uitleef, dat het niet bloot net lippetaal bly nie. Het gaan dus nie net oor een of ander gevoel wat ons teenoor andere mense moet hê nie. Dit gaan daaroor dat ons tyd, ons talente, ons gawes, ons goed sal plaas waar ons hart en ons mond is. Ons het in vers 17 van 1 Johannes 3 gelees, hoe bly die liefde van God in iemand wat genoeg aardse besittings het en sy broer sien gebrek ly, maar sy hart nogtans vir hom toesluit. Of soos wat ons in die 53 vertaling lees, maar wie die goed van die wereld het en sy broeders sien gebrek ly en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? Excuse toch. Wanneer ek my hart toesluit, dan bly liefde vir my slechts maar net iets theoretisch en het word nooit praktisch uitgeleef nie. Vriendelijkheid en goedhartigheid is dus die bereidheid om my naaste sy nood praktisch aan te spreek. En nou is het makkelijk om vanuit die tekst die afleiding te maak, dat ek maar net my geld kan gee vir die wat in nood is, en dan het ek my deel gedoen. Maar die Bijbel maak een oproep aan die rijkes om nie materialistisch te raak nie, maar toch ook een oproep aan die armes om nie lui te wees nie. Arm, rijk, middelklas, allemaal loop die gevaar om te dink dat hulle verlossing in geld lê. Maar moet jy nou die kop verloor en hier uitstap en vir die eerste persoon wat jy sien een paar duisend rand gaan gee nie. Dit is nie vriendelijkheid en goedhartigheid nie. Nee, ons kan toch nie iemand help wat bloot te lui is om te werk nie. Ons kan toch nie geld gee vir het wel om verslaafde nie, want dan subsidieer ons die sonde. Nee, vers 17 gaan baie dieper as net geldelike nood. Daar is immers baie ander types nood wat in hierdie wereld aangespreek moet word. En hierdie nood het begin met die sondeval. As die sonde nie deur ons ongehoorsaamheid aan God was nie, dan sou daar nie nood in hierdie wereld gewees het nie. Ja, Genesis 3 verduidelik dit vir ons baie mooi. Die eerste ding wat gebeur het, toe die mens besluit het om self te besluit of wat reg en verkeerd is, was dat ons vervreemd geraak het van God. Die verhouding tussen God en die mens het skipbreuk gelei. Wanneer God saam met die mens dan wil wandel in die tuin, dan kruip die mens weg. Ons is dus na die sondeval geestelik vervreemd van God af.
En vervreemd beteken om nie meer thuis te wees nie. Maar die mense het nie net weggekruip nie. Hulle het weggekruip omdat hulle bang was. Hulle bly in die paradijs. Maar het is eers na dat hulle besluit het om hulle eie baas te wil wees, dat hulle begin het om vrees te ervaar. Psychologisch het ons dus ook nood. Omdat ons nie weet wie God is nie, weet ons nie meer wie onszelf is nie. Ons is gemaakt om nabij God te wees, maar die sondeval het dit gebreek. En daarom ervaar ons identiteitskrisisse, angst, vrees en depressie. Ons ervaar onrustigheid in die leven en weet nie hoekom ons hier is nie. Ons bevraagteken alles. Ons bevraagteken die sin van die leven. Maar die sonde bring vervreemding van God, vervreemding met onszelf. Maar Genesis 3 leer ook dat mens van mens vervreemd geraak het. Adam en Eva was gemakkelijk met mekaar, nie skaam nie. Maar na die sondeval is hulle skielik skaam. Hulle perfecte verhouding van liefde en communicatie is weg. Die oomblik wat hulle vir God moet wegkruip, moet hulle ook vir mekaar wegkruip. Ja, kaal beteken kwetsbaar. En om iemand met jou kwetsbaarheid te vertrou, kom nie maar net sommer vanself nie. Vanuit ons geestelike nood, kom psychologische nood. En vanuit psychologische nood, kom sociale nood. Van God afgesny, van onszelf afgesny, en van mekaar afgesny. Maar die laaste nood wat Genesis 3 ons leer, is dat ons ook vervreemd is van die natuur. Na die sondeval moet ons werk en in die sweet van ons aangezicht ons brood verdien. Die aarde bring ook dussels en dorings voort, wat die natuurlijke vervreemdheid, die natuurlijke nood, soveel moeiliker maak. Dus droogtes en vloede, aardbevings en siektes en pandemies, noem het maar op. Ons probeer ons best om teen dit alles te veg, maar in die proces vernietig ons die natuur maar uit meer en meer. Dit is die natuurlijke vervreemding. Broers en susters, hierdie vervreemding vanaf God, vanaf onszelf, onze medemens en die natuur, als gevolg van ons zonde, wijs ons nood voor ons uit. Ons verwaardheid tussen recht en verkeerd, depressie, angstigheid, woede, weet nie wie ons is nie, oorlog en misdaad, eensaamheid, gebroken huwelike, armoede, onderdrukking, onrechtvaardigheid en corruptie, siektes en pandemie. Dit is alles geestelike, psychologische, sociale en natuurlijke krisisse. Maar wat is ons as Christene, as draers van die Heilige Gees en die vrug van die Heilige Gees se roeping omtrent al hierdie krisisse wat ons ervaar? Het Jesus bloot gekom, gesterf, zodat ons met God versoen kon word, maar die rest van die nood nie aangespreek nie? Of het Jesus ook gepreek vir bekering? Het hy nie mense gezond gemaakt, maar mense ook gevoed nie? Was Jesus se wonderwerke bloot nie dinge om die mense te beïndruk met sy goddelikheid? Nee, broers en susters, die goddelike krag het hy die effek van die sonde teengewerk in al die aspekte van ons nood. Natuurlijk is die onderliggende probleem ons verhouding met God. Maar ons roeping is om vriendelijk en goedhartig te wees, en dit beteken om in al ons nood Godse genade te bly verkondig. Gaan kyk gerus weer na die gawes van die Gees in 1 Korintiërs 12, in Efesiërs 4, in Romeine 12. Sommige gawes is woordgawes, preek, onderrig en sovoorts. Maar ander gawes is gawes van doen en diens, vriendelijkheid, goedhartigheid.
Voor ons als mens is het echter makkelijker om die uiterlijke nood in ons levens raak te zien en het ook dan aan te spreken. Iemand wat honger is, weet toch hy is honger. Jy weet als jy dors is. Jy weet als een pandemie ons getref het. Jy weet als jou huwelik struikel. Ja, dit is sigbaar. En baie van hierdie nood kan teengewerk word en aangespreek word met aardse goed, met besittings en materiële middelen. Maar ons geestelike nood, mense se vervreemding van God af, is niet zo makkelijk om raak te sien nie. Dit neem die werking van die Heilige Geest om dit voor ons uit te wijzen. Maar broers en zusters, ook hierin sien ons Godse goedhartigheid voor ons als kerk. Hij gee immers ouderlinge en die diakens om dienst te doen in die kerk. Die ouderlinge sien toe na die lidmate se innerlijke en geestelike nood in die woordbediening, waar die diakens hulle meer toelee op die uiterlijke nood van die lidmate. As ware sien die diakens toe dat die gawes van die gemeente oorgaan in dade. Ouderlinge en diakens, woord en daad. Lukas 24 vers 19 sê ook, Jezus was machtig in woord en daad. Broers en susters, vriendelijkheid, goedhartigheid is die aanspreek van die nood van mense deur ons dade. Ons kan nie ons harte toesluit vir ons naaste nie. Ons word gered deur genade alleen, deur geloof in Jezus Christus. Ons dade red ons nie, nee, maar ons dade wys wel of ons geloof hande en voete het. Die vrug van die Gees is vriendelijkheid, die vrug van die Gees is goedhartigheid. Maar broers en susters, ons kry ook een aangeplakte vriendelijkheid en een valse goedhartigheid. Dis om dinge te doen wat bloot jou gewetes is. Dan is jy bloot sentimenteel. Soms is het moeilijk, want elke dag kruis ons paaie met duisende mensen wat hulp nodig het. Ja, bij elke kruising, bij elke robot staan daar mensen bij wie ons die uiterlijke nood kan zien. Maar hoe moet ons dan optreden? Sluit ons ons harte als ons niet vir hulle iets gee nie? Nee, broers en susters, goedhartigheid betekent dat ons optreden en nie net bloot reageer nie. Wanneer iemand skielik aan jou venster klop en met een jammerlijke gezicht en met bakhande vir jou smeek vir 'n 10 rand, dan reageer jy dikwijls emotioneel bloot deur te gee. Nie waar nie. Dikwijls. Nie altyd nie. Maar in die meeste gevalle subsidieer ons dan net mense in die sonde. Of het nou luiheid of verslaving of wat ook al is, maar ons gee, want het laat ons beter voel, bloot net sentimenteel. Ja, soms is het ook goed, soms moet ons reageer, want soms op daar die oomblik, word ons ook gelei deur die Gees om van hulp te wees. Maar om werkelijk vriendelijk en goedhartig te wees, vra meer as bloot 'n 5 rand of 'n 10 rand hier en daar. Ons moet besluit waar word ons middelen in verantwoordelijkheid aangewend. Waar kan ik mijn tijd en mijn geld en mijn gaves die beste gee? Waar zal mijn vriendelijkheid en goedhartigheid waarlijk dienstbaar en tot nut van ander wees en hulle nood waarlijk verlig? Want dan tree ons verantwoordelijk op. Maar broers en susters, net soos wat ons ook graag wil groei in die ander aspekte van die vrug van die Gees, in vreugde en in vrede, moet ons ook groei in goedhartigheid. En hoe groei ons in goedhartigheid? Net soos wat ons in al die ander eienskappe van die vrug van die Gees groei, deur nader te leef aan God en sy woord. Met Christus as voorbeeld. In die gedeelte wat ons gelees het uit 1 Johannes, word daar 'n duidelike lyn getrek tussen goedhartigheid en liefde vir God.
Om vriendelijk en goedhartig te wees, is een natuurlijke reactie van om gelovig te wees. Met andere woorden, al die eigenschappen van die vrucht van die geest vloeien naar elkaar toe. Hulle is ingeskakel met elkaar. Als ons liefde, vreugde en vrede en geduld het, dan is vriendelijkheid en goedhartigheid eindelijk een gegeven. Het werkt andersom ook. Hoe meer ik groei in ware vriendelijkheid en goedhartigheid, hoe meer groei ik ook in liefde, in vreugde en in vrede. En ons het met geduld ook gesê dat vergifnis eerst gegeven moet worden voordat ik dit voel. Met goedhartigheid werkt het bijna dezelfde. Ik kan niet wachten totdat ik iemand lief het, voordat ik goedhartig is nie. Nee, ons is vriendelijk en goedhartig teenoor mense, omdat God vriendelijk en goedhartig is teenoor ons. So uiteindelijk is ons mikpunt nie waarlik om te groei in goedheid nie, in goedhartigheid nie, maar om nader aan Jezus Christus te groei. En hoe meer dit gebeur, hoe meer zal ons ook die waarde van andere mensen besef, maar ook hoe meer zal ons besef wat ons waarde in Christus is. Hij het ons so lief gehad, dat hij zijn eigen leven aan die kruis voor ons gegeven. En bovendien leer Jezus zelf om te geven, maakt mens gelukkiger als om te ontvangen. We gaan proberen dit. Toets dit uit. Gaan wees vriendelijk. Gaan wees goedhartig. Maar broers en zusters, die vrucht van die geest is vriendelijkheid. Het is goedhartigheid. Leef in een verhouding met die drie enige God, dat die Heilige Geest ook jouw hart kan goed maken. En zodat daar die goedheid kan uitkomen in ons praktische uitleef van die liefde, in ons vriendelijke aanspreek van die mensen nood. Amen. Kom ons bid saam. Onze Vader wat in die hemel is, Heer, as ons na je woord luister, dan sien ons nog altijd hoe ver ons tekort skiet. Hoeveel ons nog moet groei in al die aspekte van die vrucht van die geest. Maar Heer, ons weet ook dat ons daar nie alleen staan nie. Dat U ook vir ons daar tegemoet kom en vir ons ook U woord gee, die leiding van U geest self gee, om ons ook daarin te laat groei. Maar Heer, wil U vir ons ook die wysheid gee, om ook verantwoordelijk op te treden met ons vriendelijkheid en goedhartigheid. Dat ons waarlijk, ons gaves, ons talente, dit wat U voor ons gegeven, ook zelfs ons aardse middelen, waarvoor ons zo so dankbaar is, ook een goedhartigheid zal aanwend, waar U wil hee, dit nuttig moet wees. Heer, ons dank U ook voor alles wat ons so onverdiend uit U hand ontvang, reeds omdat U ook goed is teenoor ons, genadig is teenoor ons. Maar wil U dan ook weer gee dat ons op ons beurt weer dit uitdra aan ander mense in hulle nood, bovenal mense se geestelike nood. Dat ons ook daar die blye nuus sal bring, dat U ons so lief gehad het, dat U enigste seun gestuur het om ons te red, die ewige lewe te gee. Ja Here, hoe goedhartig is U nie, daar is nie einde daaraan nie. Here, ons draai elke lidmaat, elke kind van U op in U hande. U weet ook waarmee elkeen van ons worstel. U weet van elkeen van ons nood. Of het nou geestelijk, psychologisch, sociaal of natuurlijk is. U weet daarvan. Want U ken ons harte.
Lief vir ons uitkomst gee op die tyd. Maak ons dan ook lankmoedig, geduldig, as ons wacht vir die uitkomst. Heere, laat ons hierdie week ingaan, die kracht en die wysheid wat U vir ons gee. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen. Kom ons staan en sing ons saam uit Psalm 19, daarvan vers 22 en 39. Tref jy harte tot die Here en gaan hier week in met sy seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Goeiemorgen broers en sisters. Het is altijd wonderlijk als mensen ook zien hoe die psalms se woorde ooreenstem met die rest van die skrif. As ek maar net weer psalm 119 vers 22 se beruiming kan lees, dit vat hier die hele preek saam. Vriend is ek van al die vriende met hulle in die waarheid een. Leer my Heer wat met die goedheid dring deur wereldwijd is heen. Maar wat ook na u beloftes aan u knig het wel gedaan. Gee my insig, gee my kennis en hart om te verstaan. Wonderlik. Broers en susters, in die volgende afkondigings, baie geluk aan lidmate wat in die week verjaar, die 11de is vandag Philip Korf, die 12de Fanny Kutsee, 14de Jan Oosthuizen en Franke Oosthuizen, ook Sari Skepper, en die 16de Fanny Kreer. Al jullie lidmate, baie geluk met die verjaarsdag, mag die Here jy ryklik seën en vreugdevolle jaar verskaf. En broers en susters, so ons dankbaar dat hierdie besoeker uit die hospitaal is. Hy sal wel later nog gaan om die galsteen te verwyder, maar ons is dankbaar dat hy thuis herstel. En dan het ons met leedwese verneem van Tannie Christa se niggie wat oorlede is aan COVID. Broers, ons daar nie laks raak nie. Het is asof die cirkels al hoe nauwer getrek word en het al nader aan ons kom. Ons weet van al hoe meer mense, vriende, familie wat sterf van COVID. Baie sterkte ook vir Tannie en julle familie, waar hy dan ook in julle midde toegeslaan het. Baie sterkte. Ons bid die Here se troos en sterkte vir julle toe. Dan broers en susters, die
Fondsinsamelingsprojekte begin nou mooi afskop ook. Die eerste datum wat julle dan moet onthou is die 23ste November. Ek dink is die dag wat die skole dan ook, 23ste April, dag wat die skole sluit, gaan daar Carrie en Rice hier by die kerk verkoop word. So jy kan asseblief maar net weer die bestellings van Osie deurgee. Denk vir veiligheid Osie, stuur maar net weer vir my so boodskapie, dan sit ek hom op die WhatsApp groep. Dan kan jy solang daar bestellings plaas. En dan ook die 28ste Mei, denk is die dag wat my vrou verjaar, maar dan sal daar sop en vetkoek wees. So ons gaan bykie uitdaai haal. Sop en vetkoek, die 28ste Mei, gewoonlik is daar die aantal koud, as die winter al begin, so is sop en vetkoekie, denk ek sal heerlik wees. So dis die twee datums, 23ste, Carrie en Rice, April, die 28ste Mei, sop en vetkoek. En dan broers en sisters, is ons dankbaar dat daar een lidmaat is, kan ek maar jou naam sê. Dankie vir Arie. Hulle is nou onlangs in ons gemeente, van die begin van die jaar af, maar hy het vir ons een bees geskenk. Maar broers en sisters, ons wil nie net hê die bees moet hier aankom so klaar in maalvleis nie. So ons gaan daar die 29ste Mei voorlopig, ons sal julle laat weet as die datum verander, maar die 29ste Mei, dis dan die saterdag net na ons sop en vetkoek geëet het, die vrijdag aan, gaan ons hier by die kerk by mekaar kom, en die van julle wat weet hoe om een beest te bewerk en verwerk, is welkom om toe kom help. Die wat nie weet nie, is ook welkom, ons leer julle. Maar gaan ons bykie saamwerk, ek wonder hoeveel van julle het al vleis bewerk, maar dat ons so as gemeente ook bykie die koinonia bevorder. Ons gaan dan daar die vleis bewerk, van daar die vleis sal in maalvleis verwerk word, en die sisters gaan dit nou weer gebruik vir vleispastuikies, so daar is een paar fondsinsamelingsprojekte wat sommer nou gaan hande en voete kry, maar maak een knoop in julle achterkoppe van daar die datums. Natuurlijk sal ons ook bestellings van ander snitte van die beest dan ook neem, waarvan jy dan ook kan bestel. Maar ons sal jy op hoogte hou van dit alles, voorlopig dan 29ste Mei. Heerlijke week vir elkeen. Askies, ek kan miskien net noem dat ons het nog net een sondag oor, dan is dit alweer skoolvakantie. Die beplanning is dat ons daar die eerste sondag na die skoolvakantie sal katekisasie begin. Ons sal dan fysies kontak katekisasie hê. Dis die eerste sondag na die skoolvakantie en ons sal dan ook weer hervat met Bybelstudie. Ons hou hier op hoogte van daardie datums.